God se belofte aan Abraham en die geboorte van Isak. Vandat God aan Abraham beloof het dat hy baie kinders gaan hê, wonder Abraham nogal daaroor. Hy is al 'n ou man en sy vrou is ook al grys. Maar Abraham weet dat God altyd sy beloftes hou. Op 'n warm middag, terwyl Abraham buite sy tent sit en rus onder die skaduwee van die bome, sien hy drie mans aangestap kom. Abraham vra toe vir hulle of hulle nie 'n bietjie in die koelte wil kom rus nie. Abraham gaan toe na Sara toe en vra vir haar om vir die besoekers 'n paar lekker roosterkoeke te bak. Hy laat een van sy werkers 'n lekker stukkie vleis gaar maak en bring toe melk en botter, die vleis en die roosterkoeke vir sy gaste. Hy gee toe ook vir hulle lekker koue water om te drink. Terwyl hulle so eet, vertel die besoekers vir Abraham dat hulle baie goeie nuus het. Volgende jaar hierdie tyd gaan ons weer hier langskom en dan sal jou vrou Sara 'n baba seentjie hê, sê hulle toe vir hom. Abraham was baie bly. Maar Sara, wat daar eenkant staan en luister, begin toe by haarself lag. Hoe kan dit wees, dink sy? Ek is dan al so oud. God vra toe vir Abraham: "Hoekom lag Sara? Enige iets is tog vir God moontlik." En net soos die Here beloof het, het Sara swanger geword. En is daar toe presies 'n jaar later vir Abraham en Sara 'n baba seentjie gebore. Abraham was toe al 100 jaar oud gewees. Hulle het die seentjie Isak genoem. Dit beteken gelag.